Goeiemôre. Die egpaar trek in 'n nuwe woning in. Elke Saterdagoggend sit hulle saam aan die ontbyttafel en dan kyk hulle deur die venster uit na die buurvrou se wasgoed wat aan die draad hang. En die vrou merk op dat die buurvrou nie lekker is met wasgoed was nie, want mens kan sien is nie heeltemal so skoon nie. Volgende Saterdag toe lyk die buurvrou se klere selfs nog 'n bietjie vuiler en die vrou meld toe dat sy dalk maar vir die buurvrou moet gaan sê watter waspoeier om te gebruik, watter proses sy moet volg, watter bleikmiddel sy moet gebruik. Maar hulle los dit en die volgende Saterdag toe dit selfs nog erger. Maar die Saterdag daarna toe hulle aan tafel sit en hulle kyk uit, toe merk hulle dat hierdie vrou se klere skitter wit is. En die vrou is so opgewonde en sê: "Sjoe, die buurvrou, iemand het haar seker gehelp om dit reg te kan doen." Toe sê die man: "Nee vrou, ek het vanoggend vroeg opgestaan en ons kombuisvenster gewas. Ons kombuisvenster was so vuil dat die ander vrou se wasgoed vir ons vuil gelyk het." Ek lees in Matteus 7 vanaf vers 3 waar daar staan: "Waarom sien jy die splinter raak wat in jou broer se oog is, maar die balk in jou eie oog merk jy nie op nie? Of hoe kan jy vir jou broer sê, wag, laat ek die splinter uit jou oog uithaal, en intussen is daar 'n balk in jou eie oog? Huichelaar, haal eers die balk uit jou eie oog, dan sal jy goed kan sien om die splinter uit jou broer se oog uit te haal." Nou, ek dink dit is belangrik dat ons vir mekaar hierso sê dat die gedagte nie is dat ons op enige stadium op so 'n plek moet kom dat ons kan gaan splinters soek in ander se oë nie. Inteendeel, die gedagte is juis hier dat ons heeltyd na onsself sal kyk om ons eie vensters skoon te maak sodat ons op 'n nuwe manier, 'n skoner manier na die stikkende wêreld kan kyk. Ek dink dit is amper soos om vir iemand te sê, voordat jy jou broer se bad kan leegmaak, tap eers die see uit. En jy weet mos, soos wat jy skep om die see leeg te maak, daar's net nie 'n manier nie. En op dieselfde manier kan ons ook weet dat ons vensters waardeur ons kyk na buite heeltyd besig is om vuil te raak. En daarom moet ons heeltyd besig wees om te soek na binne dat ek myself kan skoonmaak in Christus se genade. Here, baie dankie dat ons vanmôre ook iets kan hoor van U wat van ons vra dat ons nie iemand anders sal veroordeel nie. Maar Here, dat ons eerder na onsself sal kyk en in U krag sal soek na maniere om onsself skoon te maak. Here, sodat ons nie na ons bure kan kyk en Here, heeltyd ook kan weet dat ons is almal net mense. Help vir ons, want ons sukkel baie keer daarmee. Ek vra dit in U naam alleen. Amen. Terwyl 'n mens besig is om na binne te kyk, weet dat God wat buite is, wat oral is, ook in jou is en jou ook daarmee wil help om met 'n nuwe manier, nuwe oë na 'n stikkende wêreld te kyk. God is by jou. So hê 'n mooi dag in God se liefdevolle en versorgende teenwoordigheid.